Cordis Trust se Afrikaanse Woordkunsakademie is trots om die Orde van die Beiteltjie in Augustus 2022 toe te ken aan Louise Viljoen. Louise ontvang die Orde vir die volgehoue geesdrif, betrokkenheid, deelname en eiesoortige sigbare resultate met verskeie aspekte van die Afrikaanse woordkuns in gemeenskapsverband. Sy is 'n skrywer, 'n boekresensent van Jeffreysbaai, werk al vir etlike jare vryskut as taalpraktisyn, manuskripontwikkelaar en keurder. Sy werk heeldag met stories, haar eie en ook die van ander. Honderde van haar boekresensies en indrukke verskyn gereeld op verskeie platforms. Sy lewer byvoorbeeld as medewerker weekliks resensies aan Maroela Media en stel ook nuwe boeke op Radio Kaapse Kansel bekend. Haar Facebookgroep, Boeke en Skryfnuus, groei sterk. Sy geniet dit om aan skrywers blootstelling te gee en lesers op hoogte te hou van nuwe publikasies. Dan hou sy ook graag ander resensente se resensies en indrukke aan haar gehoor voor. Haar jarelange volgehoue geesdrif, betrokkenheid en deelname aan die proses van boeke maak haar ondersteuning van skrywers, deurdat sy bewustheid oor hulle boeke kweek, en die passievolle wyse waarop sy 'n liefde vir lees en skryf aanmoedig, verdien vermelding. Luca het onlangs Louise se geestelike nie-fiksieboek getiteld Gesinstyd met God gepubliseer, en dit word baie goed deur resensente ontvang. Haar onontbeerlike gids rus gesinne toe om God binne gesinsverband te dien. Dit bring hoop op heling en herstel vir duisende gesinne. Daar het ook al 2 kinderboeke en 'n geestelike roman en 'n wetenskapsfiksieboek uit haar pen verskyn. Haar kortverhale is al in verskeie tydskrifte, waaronder Huisgenoot en Rooi Rose, gepubliseer. Honderde van haar artikels oor 'n wye verskeidenheid onderwerpe het al die lig gesien. Dit is Louise se droom om geestelike boeke te skryf en ook 'n aanlyn bediening te begin. Vir hierdie doeleindes studeer sy nagraads verder in teologie. Haar liefde vir lees en skryf hou haar besig, en sy hoop dat sy altyd saam met skrywers, uitgewers en lesers opgewonde sal raak oor boeke.